Van high school was 12,6 miljoen voor Kom ons sny Kannelat op en Oudtshoorn in die Essequa. Ek sê ons kan nie van Kannelat opsny nou en dan vir Essequa en vir Oudtshoorn oppak. As regering moet ons hande vat, provinsie en nasionaal. As ons Kannelat kry op 'n vlak waar hy homself kan betaal en dit is experts, ons sal met finansiële stelsels insit. As hy maar daar moenie vir my baie van hy sê net ek is my kommer was dit moes ook nie as dit hy nie kon reg gekry het nie, maar jy kan nou van sê wat is die plan? Die herstelplan vir ons nog, wat is die uitkom met ons? Ons moet ek wil die petisie môre vir die burgemeester gaan vra. Ek wil gou gevra. Ek wil sien. Nou kry net weer eens jy kry 'n gevoel as jy sien. En dan moet ons met die burgemeester sit en hande vat om te plan wees. Die direkteur het my verduidelik. Ek wil net korreksie sê, ons het nie 'n petisie ingesien, ons het griewe ingesien. Griewe. Yes. Okay, griewe. En laat ons die griewe vat een vir een en deurwerk. Kyk, hoe kan ons ek het ons ook 'n begroting. Nasionale minister het ook 'n begroting. Kom ons vat hande. Ons kyk wat kan ons miskien net pak en stop. En dis nie net vir mense om pak en stop, dit is vir elke dorp. Oeverstrand, goed gebrand, ons net 'n oeverstrand. Ons doen dit nou in Saldanha Bay. Dat ons net uitvaar. En werkelijk luister naar mensen zeggen. Ik zal terugkom, ik zal vergaderen heel met jullie. Dan zullen we ons een lekker goed vergaderen hebben. Met die kundigheid. Maar ik wil graag dan mijn nationale collega's brengen. Ik wil niet meer politieke vergaderen. Wanneer gaan die trappen, meneer? Je hebt datum. Datums is... Kom, ons is nou Christus. Maar kijk, ons is nou Christus. Ons is nou Christus. Hoe dan?